Ja, ek wil meer arms hê, want ek wil soos meer goed doen, soos nuwe goed. Maar kyk hierso. Is dit nie net lag om my arms? Kom ons gaan so. Ons daar en so. En dan so. En dan so. Arms, werkarms. Okay, so wat doen jylle? Wat doen jylle? Ek wil meer arms hee. Hoekom? Of dan kan ek meer goed doen. Meer goed doen in wat? Soos pose en pose. Ons laat wel onderste blim. Hoekom? Is soos... Jullie hebben zich gearmd, jullie hebben nooit gevoeld. Ik denk, ik heb met groot spieren die TV geslaan, die slaan die ding onderste boe. Nee, dat was mijn nek, ik was achter. Fantastisch. Nee, dat is mijn spieren. Nee, dat is mijn spieren. Ik denk zo wel, want ik knit gewoon met een match. Plip, plup, plap, plup, plup. Blaza. Dank je toch, dank je toch. Wacht. Ik heb het weer geslaan. Natuurlijk. Oké, spieren dit allemaal goed. Vrouw op lijken, kom eens even lijken. Oké. So jy sê jy soek meer arms om meer goed te doen. Dink jy dat laat hy denk aan die seekant. Ek is nie seker dat daar arms, ne? Seker, by het arms gedragen. Yes, dank jy. Smaak kan hy spelen, hy kan guys, hy kan Netflix kyk. En hy kan koffie maak. Oké, maar het is wat ek koepen nie. So hy moet die hele Oké, so hou aan die ding vast. Ons gaan nou na die ding kom van die... Dan daar is dat belangrike ding wat jy gesê het en dat hy gesê het, hy het nou jylle, ek hou vast. So kom ons begin gaan dit begin. Ons nie by ons nie, ons nie soos ons reekse naam is... Connect in die Here en die Woord. Wow. Dit is eigenlijk raar. Alright, so, ons gaan ons devices, ons spandeer die tyd op ons devices. So beteken dat ons dit terug gaan naar die Here en ons tyd, ons dit connect in die Here en ons tyd. Goed. So, dan gaan ons altijd, met ons eerste ginsing versie. Wat die genaas hier staan. Yes, met elke dag, met elke dag, met elke dag. Lees jou Bijbel, met elke dag. En jy is opgroei, groei. Groei! Ek het nie gesê Bijbel nie. Nee, hoe het jy dit gesê? Van sy gesê, jy het jou gesê met vaks gekeken. Daar is een liedje. Oké, goed. Ek het gesê nie. Van oogend kyk ons na een jaagluid tot een seerkaart. So, hou nie daar. Sê nie verder gaan. Nou, ons doen eerst die groei versie. Nee! Galasiërs 6 vers 7, dat sê het klik is. Moet nie een fout maak nie. Nee, dan is het lief. God laat nie met hom spot nie. Wat mense saai, saai hulle ook... Maai! Nee, oes. Jy beweeg hard. Oké, so, wat jy inzit, gaan jy uitkry. Slechte goed in, slechte goed uit. Dis wat belangrijk is, so. Ons moet seker maar goed... Wat jy hebt gesê, slechte goed in en slechte goed uit. Ja, want slechte goed kom in by oor, en by in my kop en alles, en dan gaan dit in my hart toe, en dan kom dit jy uit. Slechte woorde en slechte dade wat ek doen. So as ek een slechte wiskundepunt sien, gaan ek een slechte wiskundepunt in jou hart hee. Ons is toch een Afrikaanse, want die is ook om die woord. Oké, ons is die slechte Afrikaanse punt. Kom ons sê. Ons blijf bij die vers, so dat belangrijk wat ingaan, kom uit. Oké, so as ek een tomatie saadjie plant, krijg ek een tomatie. Appelboom. Tomatieboom, en ons gaan een tomaties plek. Oké, en jylle moet soblief nie in die tuin gaan werk nie. Oké, so, ons geveile vraag, een belangrijke vraag. Wat is dit? Het jy al jou hart vir die Here gegee? Het jy al jou hart vir die Here gegee? Ja, het jy al jou hart vir die Here gegee? Ja, ek het... En jy? Ja, ek het jy... Absoluut! Het jy? Wow, oké, net een mondje. Hierdie is een belangrijke vraag en dit is die belangrijkste besluit dat jy in jou hele leven gaan maak om jou hart vir die Here te gee. Very important. Is die beste besluit dat jy kan maak, belangrijkste besluit. So, as jy het toch nie gedoen het nie, vraag ons om jou te help. Doe het sommer nou, doe het sommer gauw. En laat om ek jou harten kom. Harten kom. Dit is wat die beter sê nie, is nie daarin. Oké, so kom ons gaan terug naar die seekat en die jaagluid en wat jullie nou gesê het. Oké, so hier is het nou. Oké, so, moet nie alles gelijk probeer doen nie.
Ek het die laptop geneem, ek het die phone geneem, ek het die koffie geneem en ek het die dag geneem. Ja, is baie nou. Want daai is huiswerk. Is dit? Huiswerk. Dit is baie nou dan. Maar dis ek wat nou, belangrike ding van, maar dis seker dit net een kop. So, hoe gaan dit werk? So, easy ding. Kom ons sê, jy moet huiswerk doen en jy sit met jou phone langs jou. Daai huiswerk doen, kyk jy gou 'n bietjie op die foon. Waar gaan jou aandag wees? Belangrike goeders. Jou foon. Maar jy het ook, die huiswerk en dan wat het jy nog? Jou foon. Maar daar's nog iets. Het jy nie nog iets genoem? Nee, ek was nog net eers by daai twee. Oké, so maar jy het nog iets. Ja. Jy is op 'n tyd om. Kyk so, dis nog drie. Waar gaan jou aandag wees? Op die treadmill. Jou aandag gaan nie eerst baie goed op al twee kan wees nie, want jy het al die, ons doen altijd van multitasking. Multitasking beteken om baie goed op een slag te doen. Nou, niet een uitsondering, mamas kan dit nogal eens betek keer baie goed doen. Maar dan moet jy een amptelike regte echte mama wees. Nou, hulle kan dit betek keer doen. Kijk, als ons dit kan vluister, seens en papa sikkel baie dan nie, hulle kan ek een ding op die slag doen. Om te sê, om goed gelijk te doen, sit bijvoorbeeld, ek moet een taak doen, maar ek wil deel op my tijd het nog een skeletjie te steel, en dan roep my na my, so eers gaan jy iets verloor. Jy gaan nie jou ma hoor nie, jy gaan jou taak klaar maak nie, en jy gaan daar op die spieretjie klaar maak, wat nie belangrik is. Nee, jy gaan nie fail, jy gaan nie afval van die... So, hier is het, daar is dan baie arms, maar dit is nie die wendig wat jy dan moet doen nie. Oké, so vast. Goed. Nou, hier is het belangrike woord, seens. Pasom vir FOMO, is jy bang, jy missie! Wat verstaan FOMO? Weet jy dit? Voene? Nee. Onder? Nee. Mekaar? Sê nog wat my, wat moet ek verstaan dit? Jy het nog nooit weer gehoor van FOMO? Nee, wacht. Nog nooit? Ek wil ja? Okay. Van tevore? Nee, dit is Engels. Dit is een Engelse afgoed. Okay. FOMO? Ek ken jy. Fantastic. Nee. Of course. Nee. Me. Of course. For. Nee. Our. Okay. Moms. Waar ga jij zo? Okay. FOMO. Is dit eerste woord? Is die fear. Fear of mom. Missing out. Ja. Fear of missing out. So fear of mom. FOMO. Ons hond is so. Sy is bang sy mis iets. Sy is oral. Okay. So FOMO, it's the fear of missing. Jy is bang jy mis iets. So jy wil oral wees. Jy wil kyk wat gaan doen. Jy wil kyk wat doen ons hier so. Okay, en dit beteken jy kan niks gedoen nie. So, dus ons kom terug naar die volgende. Hulle is baie nieuwsgierig. So ons kom die volgende ding. Seekat of jagluipit? Nou jagluipit, wat is het belangrijkste eerste ding van jagluipit? Hy eet baie. Hy is die vinnigste landdier op die aarde. Ja, daar is een luipit. Hulle sit daar in een boom en ding is. Ja, jagluipit is baie. Jagluipit is die vinnigste dier op die aarde. Ja, en luipit sit in een boom en wacht. Eet baie. Ja. Dat is baie lang. Ek is daai. Oké, so. En so hulle is baie gefokus, is nogal, en weet jy wat, hulle is baie klein, hè? Hulle is dus so groot kat. Hulle is baie mal. Hulle is, want hulle is gebouwd gestoet. Want hulle is gefokus en dan jag hulle prooi. Hulle mis amper nooit op prooi nie, so hulle is baie gefokus. Oké, so, hierso, focus op die rechte dinge soos een jagluipit. Nou, daar is belangrike goed, daar is een tyd om te steel en daar is een tyd om te werk. Sê meneer Sam, dit al gehoor? Ja. Met jou ouders wat u gesê, daar is een tyd te steel en daar is een tyd vir huiswerk doen. En dan tyd jy leer en tyd vir... Oké, so seens, natuurlijk aandag nodig. Oké, so, hier is een baie belangrike vers, Kobus. Gaan jy lees. Oké, wacht, Spreuke 4 vers 25 tot 27 sê die volgende, so hou vast. Dit gaan dat jy moet gefokus wees op my op die rechte goeders. Goed, so kon daar nie lees van my. Oké, Spreuke 4 vers 25 tot 27 sê, hou jou oog op die pad voor en toe, kyk recht voor jou uit, baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moe nie links of rechts wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde oes, ek bedoel koers. Nou klink dit daar soos een jag, dat is een jag nie. Hou jou oog op die pad voor en toe, kyk recht voor jou uit. Sy is gefokus op sy draai. Baken jou koers af, weet wat jy gaan doen. Jy gaan daai ding jaag.
dan sal jy seker wees in elke tree. Okay, volgende een. Seens, moenie links of rechts wegdraai nie. Weerhou jou van die verkeerde koers. Okay, so dit is een gefokus soos een jagluiper. Sien julle? Ja. Al net is ek dat baie arms, dis nie te sê met allemaal gelijk gebruik op verskillende goeders nie. Goed, so, kom ons kyk na ons volgende vers. Volgende vers sê, weer, focus op die rechte ding. As jy gefokus is op die rechte goed, so is, kom ons doen eers huiswerk en dan stuur ons. Ons leer en dan is ons op ons devices. Jesus ding, as op die rechte goed focus, dan kan ons ons tolke vinniger gedoen. Yes. Okay? So as ek sê, ek gaan nou leer, en ek gaan net leer, en ek leer vir 40 minuut en dan rus ek baie lekker, dan gaan jy vinniger geleer kan, vinniger huiswerk doen, self nie die bybelstudie. Ek kan nie die bybelstudie doen en op die hele tijd my phone kyk nie. Waar denk jy gaan die aandag wees? Voor. Op my phone, nie op my bybelstudie nie. So, ons moet gefokus wees. 2 Timotheus 2 vers 15, Timotheus is baie jonk, maar hy het baie goeie werk gedoen. So is belangrijk, hy sê, leer jou daarop toe om jou tot beskikking van God te stel as een arbeider dat God sy goedkeuring wegdra. So, Paulus sê vir Timotheus, nie geld nie, Paulus sê vir Timotheus, een arbeider is ons werk vir Here, ne? So wees hierdie werker vir Here waarby trots is. So doen, en dit beteken nie ek nou die hele tijd gaan vertraad van die Here nie. As ek my huiswerk en my taak en my leerwerke reg doen, en ek doen dit mooi, dan is jy trots op my, want ek doen die regte goed. Verstaan jy? So dit is belangrijk. So ons moet God sy goedkeuring wegdra. Een arbeider wat om vir sy werk nie hoef te skaam nie, so, as daar een toets is, dan gee jou beste. As jy jou beste gegee het, dan is jy trots. Dan is hy baie, baie tevrede. Dat die woord van die waarheid sy dit verkondig en ons moet praat. So, hier is die ding. Heet jy dan, hier is die ding. Ons moet gefokus wees. Doen een ding op die slag, doen hom klaar, en dan gaan jy aan die volgende ding doen. Jou pa sê altyd, ons werk hard, maar ons rus ook hard, of ons steel ook hard. So ons werk hard, maar as ons rus en ontspan en ons steel, dan doen ons het baie werk, en ons doen het goed. Want daar jou pa sê altyd vir jou. Ja, ons gaan lekker hard rus. So, ons doen dit raag. Ons doen eerst jy goed wat belangrijk is, en ons handel dit af, en ons gaan in die volgende goed doen. Dit is deel van ons getuienis, dit is deel om te wijs Jesus in ons harte. Dit is eindelijk zo'n klein goed, maar dit is deel daarvan. So, ons moet disconnect met ons devices, so dat ons weer connect met die Here en met die mense om ons, en dat dit net wat belangrijk is. Stem dit om? Ja. So, disconnect met hierdie ene, connect met daai ene. Plak om in, plak om uit. Ja, dat is onnie plek om in en plak om in. Ja, oké. Plak om in en plak om in. Plak om in en plak om uit. Oké, kom ons gaan nie terug naar disconnect om te connecten. Ons gaan nie goed verkeerd in plak. Lekker van my. Goed. Johannes 13 vers 34 tot 35 sê, hier sê die Here, ek gee julle 'n nuwe gebod. Nummer 1, ons moet mekaar lief hê. Mekaar lief is soos Jesus vir ons lief is, ne? Soos ek vir julle lief het, hier sê Jesus, moet jy met mekaar ook lief het. As jy met mekaar lief het, sal allemaal weet, jy is nou disciples. So, dis connect om te connect. Maak tyd vir die mense om jou. Maak tyd vir die goed wat belangrijk is. En dan is ons op ons devices. Onthou nog die ijsbergreels? Die ijsbergreels! Nou, ek kan so achter. Dit gaan dit gaan. Ja. Oké, so belangrike ding is, gaan kyk hoe ek die ijsberg gedeel. Kyk die ijsberg. Dit is baie belangrijk. Jy moet ook en ek moet ook. Ja. Kyk die ijsberg. Dit help jou om jou devices recht te hanteer. Kyk, technologie is awesome. Ons kan baie dan doen. Ons allemaal gedraai het is wonderlik. Ons moet dit recht gedraai en recht hanteer. Dit is belangrijk. Stem dit om? Ja. Wow, dit is mooi gelang. Enige finale woorde vir die mense daar buiten? Nee. Ach, nee, dit is ek ken er niks om te doen nie. Jy het hulle kost. Maar ek het jou voor.